Watse goeie dinge moet jy doen om die ewige lewe te kan ontvang? 'n Klomp jaar terug sit ek en 'n vriend, Corneille. Later is hy oorlede in 'n motorongeluk in matriek, maar sit ek en 'n vriend sit ons op die rugbyveld van ons skool en ek het net my hart aan die Here gegee en is besig in 'n proses, en so min of meer 'n jaar in het ek besef, hoorie maar, wat die Here eintlik vir my vra is ek gaan eendag voltyds in bediening ingaan. En hy vra vir my so: "Marius, wat gaan jy doen as jy eendag nou klaar is met skool?" En ek sê vir hom: "Nee, wel Corneille, ek dink ek gaan 'n predikant word." Hy sê: "Jy is nogal lucky. Waarom weet jy ten minste gaan hemel toe gaan?" En ek sê: "Corneille, ek dink nie alle predikante gaan hemel toe gaan nie. Ek dink daar's 'n paar dalk miskien nie die kat gaan maak nie. En dis nie waar dit gaan nie. Jy weet, jy kan sekerheid hê in hoe jy ewige lewe kan kry sonder dat jy 'n predikant word. Dit is nie te sê as jy 'n predikant is, jy by default kwalifiseer om hemel toe te gaan nie. Ek dink inteendeel, ons gaan baie verbaas wees wie ons in die hemel sien en wie ons dalk nie daar sien nie. Ek dink dit gaan nogal taamlik 'n interessante storie wees." En hierdie ou kom na Jesus toe en sê: "Okay, so gee vir my net die antwoord. Gee vir my die towerwoord. Gee vir my die toweropdrag. Wat is daai ding wat ek moet doen om die ewige lewe te kan kry?" En ek dink ook miskien is dit iets wat jy dalk self al gewonder. Ek wonder of jy al by 'n plek uitgekom het van watse goeie dinge moet ek doen in my lewe om die ewige lewe te kan kry. Vir jouself.